ons uit Levitikus 26 vers 11 tot 12. En Levitikus 26 gaan oor 'n seën vir gehoorsaamheid. En wat my uitstaan uit hierdie gedeelte is vers 11 en 12 wat die volgende sê. En God sê, ek sal by julle woon en ek sal my nie vir julle skaam nie. Ek sal by julle wees en ek sal julle God wees en julle sal my volk wees. So God sê die seën vir gehoorsaamheid, as jy 'n lewe van gehoorsaamheid leef, as jy 'n lewe van gehoorsaamheid dan streef, die seën daarvoor is dat God hom nie vir jou sal skaam nie. Nou ek het vir die jeug gesê is dis die tipe mense wat jy jou geheime voor vertel is jou beste mense, jou beste vriende of familie, jou man of jou vrou. Dis die mense wat alles van jou weet. En God sê as jy gehoorsaam is aan my, gaan God homself aan jou bekend maak soos nog nooit tevore nie. Hy gaan dinge vir jou wys, hy gaan dinge vir jou uitwys, hy gaan dinge vir jou sê soos wat 'n man vir 'n vrou sê want hulle is nie skaam vir mekaar nie. En God wil hierdie jaar dinge vir jou reveal soos nog nooit tevore nie. Die deel daarvan is jy moet gehoorsaam wees. Gehoorsaam wees in jou tyd saam met God. Gehoorsaam wees aan sy woord, gehoorsaam aan sy instruksies. En God gaan jou ryklik seën. Hoekom? Want jy is jou God en jy is sy volk. Lekker dag julle.